Nog wêreldleiers dui aan dat hulle nie die G20-beraad gaan bywoon nie, kommer oor die regering se voorgestelde sakelisensie en winke Olimpiese spele in Suid-Afrika. Dag sê, ek is Christel Cornelissen en jy is welkom by Maroela Media. President Donald Trump van die VSA is nie die enigste wêreldleier wat die G20 leiersberaad in Johannesburg gaan misloop nie. Die presidente van China, Argentinië en Mexiko het almal reeds aangedui dat hulle dit ook nie gaan bywoon nie. Vladimir Putin van Rusland moet ook die beraad misloop weens 'n lasbrief wat die Internasionale Strafhof vir sy inhegtenisneming uitgereik het. Die Suid-Afrikaanse regering steur hom oënskynlik nie te veel aan die Amerikaners se afwesigheid nie. Die minister in die presidentskap hou vol dat Suid-Afrika en die VSA op goeie voet is en dat die verhouding niks met die G20 te doen het nie. Die drukgroep Free SA het 'n nasionale veldtog teen die voorgestelde wetsontwerp op besigheidslisensiering van stapel gestuur wat volgens die organisasie magte aan die regering sal gee om te bepaal wie in Suid-Afrika sake mag doen, hoe ondernemings bedryf word en waar handel toegelaat word. Die organisasie sê die wetsontwerp is 'n gevaarlike skuif na ekonomiese autoritaire mag wat entrepreneurskap kan versmoor en werkloosheid kan vererger. Die wetsontwerp wat tans deur die parlement oorweeg word, sal die departement van Kleinsakeontwikkeling bemagtig om beheer oor die sakeomgewing uit te oefen. Free SA sê indien die wet nie gestuit word nie, die regering die mag gaan kry om te besluit wie mag sake doen en wie moet agterbly. En Suid-Afrika is van voorneme om 'n bod in te dien om die Olimpiese en Paralimpiese spele in 2036 of 2040 aan te bied. Die regering het reeds in gesprek met die Internasionale Olimpiese Komitee getree en sê dit is deurslaggewend om Suid-Afrika se voorneme te bevorder. Die land gaan oënskynlik nie geweldige beleggings benodig om sy reeds bestaande infrastruktuur vir spele te verbeter nie. En sê selfs al word die spele môre aangebied, sal Suid-Afrika 'n suksesvolle gasheer daarvan wees. Van sport gepraat, gaan kyk ook hoe lyk Rassie Erasmus se Springbokspan vir die naweek se wedstryd teen Italië. Lees hierdie en al die ander berigte op Maroela Media en geniet die dag verder.